Hi, ek is Daniel Leroux en ek is 'n gesertifiseerde en gekwalifiseerde life coach. Ek wil vir jou 5 gewoontes gee wat jou lewe binne 'n maand kan verander. Ons lewe in 'n baie vinnige wêreld en soms voel dit of ons persoonlike groei iets is wat jare neem om regtig te sien. Maar hier's die ding. Wat as jy binne 30 dae 'n groot verskil in jou lewe kan maak? Verandering hoef nie so groot en intimiderend te wees nie. Met 'n paar eenvoudige gewoontes kan jy jou energie, denke en algehele gevoel van geluk verbeter. Kom ons kyk na 5 gewoontes wat jou kan help om dinge in 'n nuwe rigting te stuur. Ja, die eerste ding is, staan so 'n bietjie vroeër op. Hoekom is dit die moeite werd? As jy bietjie vroeër wakker word, dan gee jy jouself kosbare tyd voordat jou dag begin. Stil oggende kan gebruik word om te mediteer, te bid, te oefen, te skryf of net rustig jou dag te begin. Stel jou wekker so 15 minute vroeër as gewoonlik en gebruik daardie ekstra tyd op 'n manier wat jou dag 'n goeie begin gee. Maak dankbaarheid deel van jou dag. Wanneer jy fokus op waarvoor jy dankbaar is, verander dit hoe jy oor die lewe dink. Dit help jou om minder te fokus op wat jy nie het nie en meer op al die goeie dinge wat jy reeds het en deel van jou lewe is. Neem net 5 minute elke dag om 3 dinge neer te skryf waaroor jy dankbaar is. Dit hoef nie groot dinge te wees nie, selfs 'n heerlike koppie koffie of 'n vriendelike glimlag. Jy sal gelukkiger voel, jou verhouding sal verbeter en jy sal met 'n meer positiewe perspektief na die lewe kyk. Die volgende ding is om te beweeg vir 'n paar minute. Nou dis nie my sterkpunt nie. Beweging hou jou liggaam gesond, dit verbeter jou gedagtes en wanneer jy oefen stel jou brein gelukshormone vry wat jou beter laat voel. Hoe om aan die gang te kom? Kies iets wat jy geniet, of dit nou stap is, of yoga, of dans, of selfs fietsry, of dit ook wat ook al jy geniet. Dit maak nie saak hoe intens dit is nie, solank jy 'n rukkie beweeg. Jy kry meer energie, jy kan beter konsentreer en jy voel sommer meer selfversekerd. Die vierde gedagte is, maak die ruimte om jou netjies. 'n Wanordelike omgewing maak dikwels jou kop deurmekaar. As jy jou spasie skoon en eenvoudig hou, maak jy plek vir 'n rustige en kreatiewe omgewing. Kies elke dag 'n klein area om op te ruim, soos 'n laai of 'n lesenaar of selfs net jou kombuisblad of jou kantoor. Vra vir jouself, het ek regtig hierdie dinge nodig? Indien nie, laat dit gaan. Jy voel minder oorweldig, jy werk meer produktiewer en jy sal sommer trots wees op hoe netjies dinge lyk. Leer iets nuuts elke dag. Hoekom werk dit om iets nuuts elke dag te leer? Om nuwe dinge te leer, hou jou brein aktief en gee 'n gevoel van prestasie. Boonop kan dit jou help om nuwe stokperdjies of 'n passie te ontdek. Kies iets wat jou interesseer, 'n nuwe taal miskien, of 'n musiekinstrument of selfs eenvoudige kunsprojek. Spandeer 'n paar minute elke dag daaraan. Jy bou selfvertroue op, kry nuwe vaardighede en maak jou lewe 'n bietjie meer opwindend. In net een maand kan hierdie 5 eenvoudige gewoontes jou lewe 'n groot hupstoot gee. Die geheim is: begin klein en bly by dit. Jy hoef nie perfek te wees nie. Jy moet aanhou probeer. Jou transformasie begin vandag. 'n Heerlike dag van my, Daniel Leroux. Mooi bly. Hi, ek is Daniel Leroux en ek is 'n gesertifiseerde en gekwalifiseerde life coach. Ek wil vir jou 5 gewoontes gee wat jou lewe binne 'n maand kan verander. Ons lewe in 'n baie vinnige wêreld en soms voel dit of ons persoonlike groei iets is wat jare neem om regtig te sien. Maar hier's die ding. Wat as jy binne 30 dae 'n groot verskil in jou lewe kan maak? Verandering hoef nie so groot en intimiderend te wees nie. Met 'n paar eenvoudige gewoontes kan jy jou energie, denke en algehele gevoel van geluk verbeter. Kom ons kyk na 5 gewoontes wat jou kan help om dinge in 'n nuwe rigting te stuur. Ja, die eerste ding is: staan so 'n bietjie vroeër op. Hoekom is dit die moeite werd? As jy bietjie vroeër wakker word, dan gee jy jouself kosbare tyd voordat jou dag begin. Stil oggende kan gebruik word om te mediteer, te bid, te oefen, te skryf of net rustig jou dag te begin. Stel jou wekker so 15 minute vroeër as gewoonlik en gebruik daardie ekstra tyd op 'n manier wat jou dag 'n goeie begin gee. Maak dankbaarheid deel van jou dag. Wanneer jy fokus op waarvoor jy dankbaar is, verander dit hoe jy oor die lewe dink. Dit help jou om minder te fokus op wat jy nie het nie en meer op al die goeie dinge wat jy reeds het en deel van jou lewe is. Neem net 5 minute elke dag om 3 dinge neer te skryf waaroor jy dankbaar is. Dit hoef nie groot dinge te wees nie, selfs 'n heerlike koppie koffie of 'n vriendelike glimlag. Jy sal gelukkiger voel, jou verhouding sal verbeter en jy sal met 'n meer positiewe perspektief na die lewe kyk. Die volgende ding is om te beweeg vir 'n paar minute. Nou, dis nie my sterkpunt nie. Beweging hou jou liggaam gesond, dit verbeter jou gedagtes en wanneer jy oefen, stel jou brein gelukshormone vry wat jou beter laat voel. Hoe om aan die gang te kom? Kies iets wat jy geniet, of dit nou stap is of yoga of dans of selfs fietsry of dit ook wat ook al jy geniet. Dit maak nie saak hoe intens dit is nie, solank jy 'n rukkie beweeg. Jy kry meer energie, jy kan beter konsentreer en jy voel sommer meer selfversekerd. Die vierde gedagte is: maak die ruimte om jou netjies. 'n Wanordelike omgewing maak dikwels jou kop deurmekaar. As jy jou spasie skoon en eenvoudig hou, maak jy plek vir 'n rustige en kreatiewe omgewing. Kies elke dag 'n klein area om op te ruim, soos 'n laai of 'n lesenaar of selfs net jou kombuisblad of jou kantoor. Vra vir jouself: het ek regtig hierdie dinge nodig? Indien nie, laat dit gaan. Jy voel minder oorweldig, jy werk meer produktiewer en jy sal sommer trots wees op hoe netjies dinge lyk. Leer iets nuuts elke dag. Hoekom werk dit om iets nuuts elke dag te leer? Om nuwe dinge te leer, hou jou brein aktief en gee 'n gevoel van prestasie. Boonop kan dit jou help om nuwe stokperdjies of 'n passie te ontdek. Kies iets wat jou interesseer, 'n nuwe taal miskien, of 'n musiekinstrument of selfs eenvoudige kunsprojek. Spandeer 'n paar minute elke dag daaraan. Jy bou selfvertroue op, kry nuwe vaardighede en maak jou lewe 'n bietjie meer opwindend. In net 1 maand kan hierdie 5 eenvoudige gewoontes jou lewe 'n groot hupstoot gee. Die geheim is: begin klein en bly by dit. Jy hoef nie perfek te wees nie. Jy moet aanhou probeer. Jou transformasie begin vandag. 'n Heerlike dag van my, Daniel Leroux. Mooi bly.